My naam is Ronnie Beyl. Ek werk hier by Blackie Swart Familie Trust. Ek is in beheer van die lokale mark. Die plaas is al vele jare in Kirkwood aan die gang en ons het laas jaar ernstig begin om in die lokale mark van citrus in die land in te beweeg. Ek het my OneFarm Share uitgekom deur toe ek laas jaar die lokale mark begin het. Op die internet toevallig gesoek na markte waarin ons ons vrugte kan stuur en so op die OneFarm Share mark gekom en ja, vandaag, juni maand laas jaar, ons eerste vracht gestuur en nog steeds elke week tenminste een of twee vrachten wat ons zo'n bestuur. OneFarm Share laat het ook, is baie positief na die gemeenskap om jou en dat jou ook goed voel wat jy doen vir die kans om van dit wat jy produceer buiten toe te sit na mense wat minder bevoorreg is, so dit is, dit laat die mens goed voel oor dit wat jy doen. Ek sal hoogs aanbeveel dat ander plase en pakhuise die OneFarm Share projek ondersteun. Dit is 'n geleentheid om van jou vrugte wat jy nie uitvoer nie te skuif en ook iets terug te kry daarvoor. Vir die wat deel wil raak van hierdie projek, gaan na die OneFarm Share webblad, dis www.onefarmshare.co.za indien julle verder hiervan wil uitvind en ook van julle vrugte op hierdie platform wil skuif.